Welkom by die getuienis. Vandag kuier ons lekker saam met Leilani Kieter. Julle sal sien sy het vandag geel aan en daar is 'n rede hoekom sy geel aan het en sy gaan haar storie met ons deel vandag. Leilani, baie welkom. Baie dankie, dis lekker om hier te wees. Leilani, ek sien jy het nou geel aan, maar dit simboliseer 'n baie spesiale deel in jou lewe wat jy voorstem. Maar vertel nou eers vir ons van 1992, wat het gebeur dat dit lei na die geel hemp wat jy vandag dra? Ja, baie dankie vir die geleentheid om my storie te deel. Ja, so 1992 op die 16de September was ek brutaal verkrag en gelos vir die dood en baie erg verwrig. En die persoon het homself Frankie genoem, ek het hom nie geken nie, want mense vra my altyd dit, so ek sê dit altyd. En hy het geel aangehad. En ek het dit eers verlede jaar eintlik besef, want ek het 'n foto van lank terug toe ek in 'n magazine was, het ek 'n foto van die dak het. Toe sien ek sy foto op die foto van die T-shirt op die grond lê. En toe sien ek dis geel. En toe besluit ek, ek gaan geel my kleer maak. Dit is anyway so 'n pragtige kleer en my naam Leilani beteken die hemelse sonneblom. Wow. So die geel gaan saam met my met dit. En ja, ek vat beheer van my lewe. Dit is hoekom ek geel dra met trots, want ek voel dis 'n stappie vir my om te sê ek is in beheer van my lewe en my keuses. Absoluut. Ja. En Leilani, maar dit het jou nie laat gaan lê nie. Ten spyte van wat met jou gebeur het op 18 jaar, wat geen persoon meer wil gaan nie, moes jy daai genesing ervaar het en 10 jaar later ervaar jy vir die eerste keer genesing in daai situasie. Wat het daar gebeur? Hoe het jy genesing ervaar? Ja, ek het, om net terug te gaan na 1992 toe, die dag toe hierdie Frankie my nou, weet, al hierdie goeders met my doen en hy uit die kamer uitgeloop het, weet ek definitief hy het gedink ek's dood, want hy het my eers verwrig en toe ek weet heeltemal uit en toe het my verkrag terwyl ek daar gelê het. Ja, so ek het toe daar gelê en toe hy nou heeltemal klaar is met alles, toe vat hy 'n beld en toe sit hy dit om my nek. So hy het seker gemaak oor die ek is dood. Weet vir hom was dit daaroor en hy het my kamer leeg gesteel en hy het uitgeloop. En ek moet vir jou sê, as ek terugkyk daarna, is dit vir my so amazing dat ek nie breinskade opgekry het nie. Ja. Want jy weet, wanneer iemand jou verwrig, is daar heeltemal, jy weet, jy kry nie suurstof na jou brein toe nie. En die feit dat ek nog lewe. Ek is hier vir 'n rede. Ek moes daardie besluit gemaak het om te lewe. Ek het regtig waar, ek het daai in split sekondes, ek noem dit 'n voorreg. Het ek 'n voorreg gehad om daai ding te ervaar wat jy met engele praat en hulle sê vir jou, hoorie, wil jy aangaan? En ek het besluit ek wil aangaan. So ja, dit was waar dit begin het en ag en ek het in my 20's het ek maar net aangegaan met my lewe en tot 10 jaar daarna. Toe doen ek 'n kursus in Johannesburg, Turning Point. En op die kursus het ek 'n ou ontmoet wat al ander vrouens wat hulle noem in Engels gedate ryp het. Dit was baie erg vir my om die persoon te ontmoet. Maar ek dink as ek weer eens terugkyk daarna, dit was meant to be om te ontmoet. En ek het toe rarig word nogal baie dinge ervaar en ek wil vir jou sê dit is waar my healing begin het. Dit is waar die oorspronklike healing begin het, is na 10 jaar. Dit is nou in 2020, al 28 jaar terug. Ja, ja. En as jy mense ontmoet wat daardeur gegaan het, hoe motiveer jy hulle om daai situasie in hulle lewe te oorkom? Dat hulle nie net meer, hulle was 'n victim, maar hulle moenie victims bly nie. Want baie keer bly 'n mens victims, jy trek die kombers oor jou kop en jy wil nie meer aangaan met jou lewe nie, want jy val in hierdie depressie in en jy voel fyil en jy voel verwaarloos, maar hoe kan jy mense motiveer om op te staan en te sê, maar daar is 'n dag van môre, dit wat jy vandag doen, ten spyte van wat met jou gebeur het, don't let that consume your life. Hoe motiveer jy hulle? Kyk, ek sê altyd vir mense, hulle moet maar geduldig wees met hulle self, het vat baie lank, vat regtig baie tyd. Ek weet daar is 'n ou sêding in Engels van time heal all wounds, dis regtig die waarheid. So moenie ongeduldig wees met jouself nie, maar ek wil regtig waar vir wie ook al kyk wat al deur sweet is, net herinner, jy lewe after all, jy is hier. Jy weet, en baie van die, kom ons sê maar vrouens, wat gebeur met mans ook, maar kom ons sê maar vrouens, is dalk 'n mamma, of 'n suster, of weet, jy's 'n dogter. En hierdie mense wil jou net lief hê en die beste deel van jou, en jy verdien 'n happy lewe. Jy weet, so, vir my is dit baie belangrik om daai mindshift te maak, en vir jouself te onthou, dis nie jou skuld nie, jy het nie gesoek vir dit nie, jy verdien dit nie. Absoluut. Want dit is die ding waarmee baie mense sukkel. Hulle dink hulle verdien dit of hulle dink dit is hulle skuld gewees.
of hulle is in 'n situasie wat hulle regtig voor kom, as hier is 'n dogter wat dit was haar pa, jy weet, so dit is baie afpersing, okay? Maar ek kan net, en ek is nie sielkundige nie, maar ek kan net uit pure liefde uitpraat en my ervaring is ek is bly ek staar dit in die oë. Want ek het vandag 'n pragtige huwelik, ek het 'n wonderlike lewe. Ja, daar's nog steeds seker flieks wat ek nie kan kyk nie. Daar's nog steeds sekere reuke wat my ongelooflik upset. Daar's goed wat altyd by jou gaan bly. Maar dit is jou keus op die einde van die dag. En glo my, dit is nie maklik nie. Weet ek, ek het al dan baie erg depressie gely. Ek het al probeer selfmoord pleeg. Jy weet, ek is nie trots daarop nie, maar dis baie stappe waardeur jy gaan. En hier waar ek vandag sit, sê ek nie noodwendig ek is 100% gesond nie, maar ek is op 'n baie beter plek as wat ek was. En dit is my wens vir enige iemand daar buitekant. En weet jy wat, begin aktief wees. Die Here het vir ons hierdie lywe gegee. Ons liggame, okay? Gebruik dit. Weet, ek is so moeg voor as iemand vir my sê, maar ek het nie geld nie. Jy hoef nie geld te hê om te gaan stap nie. Jy het nie geld nodig om te skryf nie, of om te verf nie, of om klippies te pak, of wat ook al jou dinge skryf. Wie jou gesond is, skryf vir jou. Okay. Raak ontslaaf van hierdie pyn waarmee jy loop. As jy nie kan praat nie, skryf dit. As jy nie kan praat nie, begin dit neerskryf. Dit is ongelooflik powerful. Skryf het my baie al gehelp. Raak ontslaaf van emosies en weet jy wat, begin praat met iemand anders, deel jou stories met iemand anders. Jy sal verbaas wees hoeveel mense wil luister, want hulle actually regtig wil, of met wie dit dalk ook gebeur het en jy deel dalk iets. Ja, ja. Maar asseblief nie met die pyn alleen doodgaan nie. Nee, maar ek kan met jou, ek kan verstaan wat jy sê, want hoe meer jy praat, hoe meer kom hierdie burden van jou skouers af, ja. En hoe ligter raak dit vir jou, so op 'n stadium, dan maak dit nie meer seer nie. Dis jou story, maar dit maak nie meer seer nie. En dis op daai punt wat jy wil kom, dat dit nie meer seer maak nie, maar dat jy vir iemand anderste 'n lig kan wees. Ek moet vir jou sê, dis 'n wonderlike plek om te wees, want ek was lank 'n victim gewees, en toe het ek 'n survivor geword, en vandag kan ek met trots sê, ek is 'n aktivis. En dis 'n wonderlike plek. En nie almal gaan aktiviste word nie. Ja. Maar jy kan miskien jou eie persoonlike aktivis word vir jouself, jy weet? En dis 'n fantastiese plek om te wees. Ek het verlede jaar kan ek maar oor my stap praat? Ja. Ja, so ek het verlede jaar het ek jy weet 729 km gestap, want verlede jaar was die eerste keer wat ek besluit het I'm facing the world. I'm telling everyone. So Leilani, nou het jy 'n geel T-shirt wat jy dra, want jy wil jou storie vertel, en dis hoe jy die aktivis geword het, is dit nie? Ja, ek het verlede jaar 729 km gestap vir Rape Survivors aan buitekant, om vir hulle te sê hulle is nie alleen nie, en die rede hoekom dit 729 is, wat dit was 27 jaar terug wat dit verlede jaar gebeur het, en ek het besluit 27 km per dag vir 27 dae. Dit was baie erg. Dit is regtig taf geweest. So, op my T-shirt verlede jaar, my geel T-shirt, het ek Rape Survivor opgehaat. En ek het hierdie jaar 448 km gestap. En die rede vir die 448 is want dit het op die 16e gebeur. En is 28 jaar, maar sou terug in 2020. So ek het 28 km per dag gestap vir 16 dae lank. En op my T-shirt hierdie jaar het ek gesê, be sunshine. Want ek is nie meer 'n survivor nie. Ek het nou aanbeweeg. Ek verstaan my doel op hierdie aarde en dit is 'n wonderlike ding om te kan ervaar hoekom God my gespaar het. 1992 laat ek nie meer doodgaan nie, want ek is hier om my storie te vertel, om ander te help. Absoluut. So dit is hoekom ek doen wat ek doen. Dis my voorreg om dit te kan doen. Ek is bly, ek is nie 'n skaam persoon nie. En ek is bly ek hou daarvan om aktief te wees, so ja, ek is 'n lopende testimony. Maar jy het vir baie jare dit nie so gedoen nie, en verlede jaar het jy net besluit, maar ek moet ietsie doen. Jy dreig elke jaar, jy moet ietsie doen, jy wil ietsie doen, maar verlede jaar het jy op 'n punt gekom en het gesê, ek gaan dit nou doen. Wat het jou gemotiveer om dit te doen, en dan hoe het jy dit begin doen? Ja, so ek het maar, ek is nog altyd bietjie van 'n, weet, ek hou daarvan om 'n challenge aan te vat, en ek hou daarvan om dinge te doen wat saak maak. En ek het verlede jaar 'n dokumentêr gekyk op Netflix en die dokumentêr het my vreeslik gemotiveer. En jy weet, baie mense sê mens altyd die Here praat met hulle, maar op hulle eie manier. Natuurlik. En ek het daai stemmetjie in my net gekry om te sê, okay, dis nou tyd. En ek het nie eintlik geweet waarvoor ek myself inlaat nie, om met jou eerlik te wees. Ek het teruggegaan na die jeugsentrum toe waar dit met my gebeur het in Pretoria en Gekerk Jeugsentrum.
En ek het daar weggeruim, ek het baie gehuil, Juanita, en ek het toen net toe, het ek in die Here gepraat en gesê, weet jy wat, dis nou tyd om oor hierdie verkrachting te kom en daar oor te praat. So dit was my aanvanklike rede vir die stapry. Maar ek het in my lewe nie geweet, toe ek april dit begin beplan het, vir September maand in 2019, gaan dit die hot topic in Suid-Afrika wees nie. So ek noem het absoluut God's timing. God het gesê, Lelani, jy gaan die persoon wees, wat hierdie stap het aanvat, en jou story vir ander vertel, want dit is so ongelooflike blessing, as ek het 'n blessing kan noem, hoe mense my genader het verlede jaar, om vir my te sê, Lelani, baie dankie, van het jy praat, praat ekke. Ek gee mense rarig courage, en dit voel great om dit te kan doen. Rarig word. Daar is mense wat my gesê, vir die eerste keer vertel hulle story, en dan was hulle al in die laat 40s, 50s. Ja, dit is so hartseer, want hulle voel, hulle mag nie praat nie, maar jy kom en jy motiveer en jy sê, maar praat daar oor, en kom oor dit, want dit is jou geneesing, as wat jy gaan, soos jy sê, moet nie doodgaan met hierdie seer in jou hart nie, praat daar oor, so dat jy kan lewe kry, en kan aanbeweeg, en kan, soos jy met jou geel, sonskyn in jou lewe kan kry, ja. En jy hoef nie altyd met hierdie las op jou te loop nie, maar Leilani, ek weet dat hierdie kos geld, so hoe doen jy dit dan nou? Dit is een geseënde project van die begin af. April maand, toe ek het beplan het verlede jaar, het ek nie geweet hoe en wie en waar wat nie, hoe werk hierdie type goed nie. En ek het net, ek het my voelers al buitenkant gesit, en een na die ander ding het gebeur, borge het aan boord gekom, jy weet, want ek het obviously petrol nodig, kos, water, verblyf, en dan natuurlijk die groot doel met alles is om geld in te samel vir Rape Crisis organisaties. Want ek wil nie betrokken raak met daardie bewerking, dit is nie vir my nie. Ek sal die stapper wees, ek sal die doener wees, jy weet daar op buitenkant wat die challenges aanvat, om vir mense te wys, want weet jy wat is die belangrike ding van so'n challenge, en ek, hoekom ek soeke moeilike goeders doen, want ek gaan die pijn van ek dit doen. Dis painful, jy weet. En mense moet nie glad nie dink, dis makkelijk nie, dis rarig seer. So, hoe, in wat so opzicht? In my enkels is seer, my hakke is seer, my voete is seer, my, ek raak moeg, jy weet. En die deel van genesing oor dit is, want wanneer jy verkracht word, of wanneer jy gelos word vir die dood, of wanneer iets gemolesteer, jy weet, wanneer iets terrible met jou gebeur, is dit baie, baie seer. En ek wil net vir mense sê, en my hele stap, ne, jy gaan dier al die fases amper oor en oor, want dier hy pijn, sodra jy die eindpunt sien, weet jou 27 km of my 28 km in my geval is om die draai, weet jy, vergeet van al die pijn, en dit is amper die pad wat ek vir mense wil sê, wat jy gaan stap, maar sodra jy begin jou leven omdraai en begin lewe, dan gaan daar die woord heel tyd al wacht vir jou, en het is so priceless, jy vergeet van al die pijn, jy weet, so jou, ek is baie geseend met al die borge wat aan boord gekom het, om het moontlik te maak. Baie dankbaar vir Gerard Botes wat oor my pad gekom het, wat my help, jy weet, hy second my, hy is heeltyd saam met my, reis saam met my, so dit is 'n veilige environment ook waar ek heeltyd is. Ja, dit is het enige geseënde projek van 2019 al wat ek het beplan het, die hele 2020ste stap was ongelooflik wonderlik geweest, alles werk net uit vir een of ander rede, en dit is absoluut die Here se werk, ek wil graag 'n stalkie met jou deel as dat tyd is. Ja. Ek het geval verlede jaar, juli maand, ek het my enkel baie baie seer gemaak. En ek het gedink, oh, wat gaan ek nou doen, want my stap leef voor. En ek het vir alles gegaan, hoor, dit was letterlik, daar was die ding wat ek nie geprobeer het om weer terecht te kom nie. En seker so 3 weke voor ek moet begin stap het verlede jaar, September, toe stap ek hier van die huis af op en ek praat hard met hier en ek sê, oh, wat gaan ek doen, my enkel, weet, ek is in pijn. Ek het die dag 19 km gestap. En Juanita, ek het net so voordat ek links draai op na Robert Broom toe, is daar 'n geel blommetjie. Wow. En dit is nie tiny, dit is sommer so langs die pad, dit is nie plek, daar moet nie blommetjies wees nie. En daar sê die geel blommetjie nou, en ek het net so gesmaal, toe weet ek, ja, ok, het gaan fijn wees. Geel van alle ja, en blomkleren, nie? En ek het so gelag en gehuil, weet ek sê, dat ok, nie, ek gaan fijn wees. En, weet dit is, weet nou, ek denk baie mense is heel dit op soek na God in hulle levens. En dan is hulle baie keer, maar ek hoor om nie, ek sien om nie, ek voel om nie. Hy is daar, die hele tyd. Jy moet jou oog oopmaak. Weet jy, op my stap nou in 2020, ne, ek noem het confirmations. Want ek het nogal gesuffer hierdie jaar, want ek kon nie so baie oefen soos verlede jaar, oor COVID en, jy weet, winter, ek gaan my bietjie lei ook, jy weet, en so aan. So ek was nie so voorbereid nie. So ek het rarig nogal gesukkel, jy weet, dit was baie moeilik vir my gewees. En kort, sien ek confirmations, dan is dit 'n geel kar, dan is dit geel blommetjies, dan is dit 'n geel vlag, jy kan nie glo,
Nou, vir baie mense is dit niks nie, maar ek het heeltyd gesê, okay, liewe, ek sien jou. So die confirmations was constantly daar, hè, wat ek dan dink om op te gee. Opgee is nie eers dan kom daar nog iets nie. Dan kom maar net ietsie. En daai confirmations het my die hele 6 uur elke dag deurgedra. En daar was regtig moeilike dae gewees. Jy het 'n baie lang staptoer gedoen. 700, hoeveel was dit in totaal wat jy al gestap 700, het? O, verlede jaar 729, ja. Hierdie jaar 448. Ek het verlede jaar na my stap het ek besluit ek doen dedication walks. Met ander woorde, vrouens bel my en sê vir my ja, hulle celebrate nou hulle lewe en hulle 36 jaar terug verkrag. Dan gaan stap ek 36 km vir hulle. So ek het hierdie jaar het ek 50 km gestap voor COVID vir mense wat 50 jaar terug verkrag is, want hulle is al ouer dink ek. Ek het vir klomp vrouens al gaan stap. Ek het een dag het ek 12 ure lank gestap. Sure. Ek het die Comrades gedoen, 45 km gestap. Kom die vrouens met jou in kontak en ja, dan sê hulle vir jou dit en dit is dan wat jy besluit, maar ek sal vir jou stap, vir jou oorwinning. Exactly. Dit is fantastisch. Ek noem het een dedication stap, ja. Dit is, weet jy, dit is rarig alles hier in sy werk. Ek het nie goed beplan nie. Toe ek april maand verlede jaar gedink het ek gaan stap, het ek nie geweet wat vir my wag nie. Jy weet, ek is so geseën, ek het nou al 'n NPC gestig, Julle for Survivors. Want so love ek wat ek doen. So ek het nou al hierdie organisasie gestap, en weet jy wat, dit is so ongelooflik, ne? Toe ek matriek geskryf het 91, ek wil eintlik 'n social worker geword het. Dis my droomwerk. Maar is dit nie maar deel van dit wat jy nou doen? Maar exactly dit. Jonita, dit was die buur, maar ek dink God het ook geweet, want ek is baie gedrewe. Ek is ook 'n entrepreneur. Weet so, ek het hierdie besigheid begin en ek het altyd weet, want ek het maar baie disadvantage groot geword. Jy weet, so ek het nog altyd finansiële sukses bereik, want ek hou nie van om te sê sukses nie, want ek dink jy kry emosionele sukses, jy kry Christelike geloof, jy kry verskillende tipe suksesse. So vir my, ek noem dit finansiële sukses. Ek het baie gehunker na dit. En maar ja, hier is ek nou 46 jaar oud, ek doen eintlik my wat ek eintlik nog altyd wou doen. Precies. En ek het my besigheid. En jy het vir ons gesê, jy het vir ons gewys waar jy met stokke in wat 'n portion stroom ingestap het, want jy het gevoel, jy kan nie meer nie, jy het support nodig. En is dit nie so in die lewe ook, dat ons hulp nodig het nie? Nee, ons het definitief hulp nodig. Weet jy, ja, Potch was nogal rof geweest, het was nogal die middag geweest. Ek het baie wanag kry, jy weet, en alles swal, jou hande is geswal, die voete is geswal. En op 'n stadium toe sien ek net hierdie twee stokke en is nogal lekker sterk stokke wat hulle langs die pad sien, maar ek tel dit toe op daaroor, maar ek loop met daai stokke. En ja, dit is net, dit het my net weer eens herinner, jy kan dit nie alleen doen nie. Ons as mense is nie gemaak om alleen te wees nie. En ek praat nie noodwendig altyd van 'n lewensmaat nie. Ons moenie alleen wees, ons kan nie deur pyn alleen gaan nie. Jy het God nodig en jy het mense om jou nodig, of 'n support system, verstaan jy? Tel hy klipje op in die pad, tel hy stok op, praat met iemand, tel hy bybel op, ruik aan hy blom, doen wat jy moet doen, jy weet wat ek sê, maar die support is daar, vat dit net, mense moet nie skaam wees nie, jy hoef nie te embarrass te voel oor wat met jou gebeur het nie, nooit nie, nooit met die embarrass wees oor nie. Jy het vir my so mooi vertel van jou verhaal, dat die Here 'n plan met jou gehad het, van die dag wat jy gebore is, tot nou toe, en hoe dit so in mekaar invloei, die stories in mekaar invloei. Vertel vir ons, hoe het die Here jou lewe vir jou van al dag 1 af beplan tot nou toe, hoe dit so in mekaar invloei? Ja, dit is toch wel een interessante story. Ek het dit eens 3 jaar terug uitgevind, my ma het my dit nooit vertel nie. So 3 jaar terug sit ons lekker in gesels, en my ma sê vir my, het ek geweet die dag met my geboorte, in Pretoria, ek was in die ou moedersbond gebore, toe het die dokter van my ma gevra, kan die studente kyk hoe die bevalling gebeur? My ma sê, ach nee, wat is van, ek weet nie of sy op drugs was nie, of wat ek al nie, maar sy sê toe, weet op die medische goeders nie, sy sê nie wat dit is reg. En sy sê vir my dit nou eerst 3 jaar terug, toe sê ek van, mami, so ek was born to an audience. Jy weet, en dit was so incredible vir my, was die eerste woorde wat in my mond uitgekom het, dit was amper soos 'n laaste puzzelkie wat ek nodig gehad het om te weet, hoekom my lewe is soos het is, al die hartseer wat ek al ervaar, want ek het baie ander hartseer ook al ervaar. Ek was altyd in abusive verhoudings. Ek het maar baie pyn al ervaar, jy weet. Maar ek slaat nie bitter daaroor nie. En ja, dit was net vir my asof God gesê het, ek gaan jou gebruik, sorry vir die pyn wat jy gaan kry, maar jy gaan dit kan hanteer. En jy gaan moet vir mense vertel, en mense probeer help. Jy weet, ek het nie al die antwoorde nie, want ek het rarig nie. Ek leer my elke dag soos ek aangaan, en ek het baie foute, en ek het al baie foute gemaak. Maar ek dink dis okay. Ja, ja. Dis hoe jy leer.
En groei. En vandag het jy, as ek nou die audience waarmee jy ingebore geword het, het jy vandag, as ek nou excuse vir die Engels, maar jy het followers, jy het mense wat jou volg, en wat opkyk na dit wat jy doen, want jy sterk, en is, Leilani, dit wat jy doen, ek admire dit, ek admire dat jy opstaan vir die vrouens, en die mense wat daar deurgegaan het, wat die victims was, maar ek kan opkyk, want jy gee vir my sonskyn, en wat is jou doel, uit al hierdie staptocht, jou besigheid wat jy gestig het, wat is jou doel vir die toekomst daarvoor? Ja, so my doel is regtig om vir ander mense te sê, pyn is net tydelik. En dan wil ek baie graag, ek wil Suid-Afrika se stapper word. Ek wil bekend word as die stapper wat stap vir gender-based violence victims en survivors. Ek wil dit baie graag doen. Nie noodwendig die bekendheid daarvan nie, maar ek wil die mense met my herken as daai persoon, want ek is baie lus om te stap, ek is fiks genoeg om te stap, en ja, ek wil dit doen, ek wil regtig mense hoop gee, ek wil hulle absolute hoop gee om te sê, jy's nie alleen nie. Ja. En as mense nou deel wil raak, en hulle wil jou sponsor, want daar is jy die fondse nodig, so as mense wil deel raak van jou organisasie, of hulle wil jou ondersteun, of hulle wil net jou volg, hoe gaan hulle met jou in kontak kom? Ek sal dit baie waardeer, want ek het donasies nodig, maar hulle kan op Yellow for Survivors, .co.za, al die informatie is daar, of hulle kan net met my kontak maak, ek weet my telefoonnummer en my e-postadres is daar, maar ja, ek sit baie waardeer, want ek gaan iets baie lekker doen in februari. En kan jy nou al dit met ons deel? Ek het ingeskryf vir die Karoo Burn, ja. Dit is een off-road mountain bike in Kalfinia, weet aan die Kaap, en dit is 242 kilometer wat jy fiets in een dag. Nou dit gaan baie pynvol wees. So ek gaan begin hard oefen vir dit, ek het nog nie so fiets nie, maar ek glo alles sal uitwerk, en ja, ek doen dit weer eens, dit is a painful journey wat ek deurgaan, dit is nie makkelijk nie, want ek wil hê mense moet kyk na dit wat ek myself deursit. So deur hierdie moeilike goed aan te vat, wil ek vir mense hoop gee om te sê, dit gaan nie makkelijk wees nie, maar die einde resultaat is die moeite werd, jy weet? Verstaan jy, want het is nie makkelijk nie. Om deur pyn te werk is regtig nie makkelijk nie. Maar jy bring hoop. Leilani, dankie. Dankie dat jy hoop bring. En weet, om te sê, maar moenie gaan lê nie. Jy kan, die besluit is in jou hande. Wat jy vandag van jou lewe gaan maak, ten spyte wat in jou verlede gebeur het, die toekoms lê in ons hande. Natuurlijk met die Here aan ons kant, om ons te lei en ons te help om daardeur te kom, maar ons kan die besluit maak, wat gaan ons met ons toekomst doen, wat gaan ons nou vandag besluit, gaan ons opstaan soos Leilani, en ons gaan die wêreld face en sê, maar ek kan en ek sal. Ja, nee, definitief, kyk, mense moet hulle nie met my vergelyk nie, want die allemaal is dieselfde nie, allemaal se pyn is verskillend, en allemaal het ander type geaardhede, verstaan jy, maar weet jy wat, staan op, en onthou net, jy verdien dit, om happy te wees. Absoluut. Ja. Ach, dankie Leilani, dankie vir jou motivering, en dat jy daar is vir die ouens wat daar deurgegaan het, om vir hulle hoop te kan gee. Ons waardeer jou, ons waardeer dit wat jy doen, en ons bid net dat die Here jou sal vooruit gaan, en net vir jou bonatuurlike deure sal oopmaak, soos wat jy beweeg, dat die wonderwerke so in plek sal val, net dat jy kan sien hoe die hand van die Here oor jou is. Baie dankie. Ek wil net graag vir die kykers vandag wat na hierdie boodskap geluister het, wat wel daar deurgegaan het in hulle verlede en voel dat, maar ek kan nie daarmee, ek moet praat. Ek wil net vandag vir jou gebed doen, as jy daai seer in jou hart het en jy het nog nie daar oorgekom nie, wil ek graag vir jou net 'n gebed doen. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat Leilani vandag haar getuienis kon deel en net kan hoop gee vir iemand wat vandag na hierdie boodskap luister, wat self daardeur gegaan het, wat self deur 'n verkrachting moet werk, Here. Vader, en ons wil net bid vir daai persoon wat nog seer het, wat nie kan gepraat het daaroor nie. Here, maar dat hulle vandag sal opstaan en sê, ek sien nie kans om verder met hierdie seer te loop nie, maar ek vat nou die hand van die Here en ek sê, Here, lei my dat ek nou die beste besluit en die beste van my keuses kan maak wat vorentoe lê. Here, maar met U in my hart en U as my leiding, Here, dat ek sal gaan waar U my wil hê. Here, en dat ek sal gesond word en dat ek kan opstaan en dat ek ook 'n voorbeeld en 'n getuienis vir ander mense kan wees. Here, ons bid dit in die naam van Jesus. Seën die mense wat vandag na hierdie boodskap luister, Here. Genees hulle en maak daai seer, Here, vat dit weg, Here, en vul dit net met U liefde. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Leilani, baie dankie vir jou tyd.
Dankie dat jullie deel was van hierdie getuienis. As jullie daarvan gehou het, kan jullie net voor ons 'n thumbs up gee. En as jullie een verskil in iemand se lewe wil maak, kan jullie hierdie getuienis deel vir iemand wat jullie weet dit nodig het. Dis hoe ons allemaal een verskil in die lewe kan maak en iemand se lewe kan maak. So ek daag jullie uit, deel hierdie boodskap met iemand anderste. En as jullie daar, as jullie nie wil uitmis op die volgende getuienis nie, kan jullie ook die subscribe knopie druk en dat jullie die notifications sal kry. Volgende keer is daar weer een getuienis. Kom. As jy 'n gebedsversoek het, kan jy vir ons 'n e-pos stuur en dan ook as jy met Lelani in kontak wil kom, haar besonderhede sal ook dan op die skerm verskyn. Maar ons gaan julle nou groet en ons seën julle in die naam van Jesus. Tot 'n volgende keer. Shalom.